Oor 'n paar dae kom die sekretaris en gesê toe ek my doening kyk hoe lyk ek. Maar daar kan ek help. My wenkbroue het 'n wax nodig. Ek mis altyd my sissies in plek. Dan kan jy dit sommer doen. Pluk. Wax. Nog 'n liefdesverklaring van een van jou vele aanhangers. Dis van Magda af. Die profetie Fetty McFetterson. Sy nooi ons uit na 'n troue toe, kan nie glo. Meisies! Magda! Hallo, Sandra.